Zelf vind uit 'n geheim wat groot nagevolge kan hê. Gys maak 'n voorstel, maar dit voorspel niks goeds nie. Dani besef dat nagmerries waar kan word. Bly ingeskakel vir jou diepe waters voorskrif vir 30 Maart tot 3 April 2026. Ek's Jacques en jy kyk TV Praatjies. Kom ons spring sommer dadelik weg met die week se voorskou. Maandag 30 Maart 2026. Ons kop die week af met Marco wat op 'n regte date gaan. Ek moet sê, Marco het my die laaste tyd nogal verras, veral hoe hy verskil hanteer het. Vir 'n oomblik het ek dalk gedink hy bedrieg vir Leandre en die res, maar om te sien hoe hy vir Skalk in die tronk op sy plek gesit het, was goed. Skalk probeer steeds almal behalwe homself blameer. Laat weet my in die kommentaar, is jy bly die Skalk hoofstuk is uiteindelik agter die rug? Intussen kry Jacques ontstellende nuus en Zelda word in 'n hoek gedryf. Dis gewoonlik die laaste plek waar jy haar wil hê, want sy veg altyd terug. Sy is die laaste tyd nice, danksy Frans, maar hoe lank gaan dit hou? Hou julle van hierdie nuwe Zelda of mis julle haar manipulerende streep? Dinsdag 31 Maart 2026. Dinge raak warm vir Zelda wanneer Frans aandring op 'n stiptelike ontmoeting. Sy is duidelik op hete kole. Aan die ander kant van die dorp begin Dani onraad vermoed oor wat werklik in Marco se liefdeslewe aangaan. Woensdag 1 April 2026. Dit mag dalk April Fool's Day wees, maar daar is niks snaaks aan Nella se groot geheim nie. En raai wie vind dit uit? Zelda. Dan is daar Gys. Hy maak 'n interessante voorstel aan Jacques. Ons weet Jacques en Gys se verhouding is soos 'n wipplank, veral na Gys se houding teenoor sy kinders en daardie hele debakel met Marco en Sam. Met Gys weet jy nooit of 'n voorstel 'n geskenk of 'n strik is nie. Terwyl dit gebeur, dryf Dani en Selina verder uitmekaar. Donderdag 2 April 2026. Die week sluit af op 'n hoë noot. Frans konfronteer vir Nella en Abel. Die poppe gaan behoorlik dans, sê ek vir julle, behoorlik. Theresa het ook 'n voorstel vir Jacques, maar die groot skok is Dani. Sy grootste nagmerrie word waar. Wat dink julle is dit? Is dit Selina of iets veel erger? Dit lyk na 'n week vol vuurwerke. Onthou om die video's te like en as jy dink Zelda gaan binnekort ontplof, en teken in sodat jy geen voorskoue misloop nie. Ek is Jacques en dit was TV Praatjies waarna jy gekyk het.